Lesing gaan oor identiteit. En ek sê altyd vir die mense, ons almal het 'n klomp identiteite. Die groot woord is multi-identiteite. En ek probeer dit altyd verduidelik in konsentriese sirkels. Ons is wêreldburgers. Dis ons grootste. Ons is mense. Ons is Afrikaner, 'n identiteit wat ons afskeep. Ons is Suid-Afrikaners. Ons is of man of vrou. Ons is of dogters of dis alles deel van ons identiteite. En as jy nou by Suid-Afrika kom, dan kan jy ook nie net sê jy's 'n Suid-Afrikaner nie, dan die kleiner identiteite soos byvoorbeeld jy's 'n Khoisan of jy's 'n Afrikaner of jy's 'n Xhosa. Dit is jou kleiner identiteite. So jy het groter en kleiner identiteite. Vir my is ek op my gelukkigste met my mees kosbare, intieme identiteite, en wanneer ek dit kan uitleef en ons maak 'n punt daarvan elke Sondagmiddag, is wanneer ek met my twee dogters kan gesels oor hulle hoop, oor hulle vrese, en daardie klomp ure wat ek spandeer met my dogters, is ek op my gelukkigste.